baie welkom hierso. Dankie, Henie. Ronnie, aangenaam om kennis. Vir Karel Erns gesien. Voorreg, hulle. Hoe gaan dit, Henie? Hallo, voorreg. Wag ons alweer vir Appel. Baie welkom. En vir julle. Dis skiet ons maar so lang twee bokke. Hallo, goed met jou. 418 meter. Ach, jy sien toch. Dit is seker met die dies, ne. In die blaze. Korrek. Ons het amper groot moeilikheid, nie, ne? Bakkies, baie, baie mooi skoot. 418 meter. Ek gaan nie so ver op vakantie. Ja, nee, Adam. Dis maar wat DS op 'n blazer 300 normal magne maak. Maar ja, nee, dit is ons dankbaar. Ons het die ram gesien en ons Ronnie hier van Donkerkloof wat ons vergesel vanmiddag hier op die cruisers. Baie dankie aan julle van Donkerkloof, julle manne. Ons waardeer julle. En ja, en toe het ons hierdie ram uitgehaal met die een horing. Ek het ook vroeger gehoor, hy het redelik baklei met die ander ramme. So ek is maar bekend om die moeilikheidmakers bietjie uit te haal. Korrek. So, nee, ons is dankbaar ons kon hom weer in die pot sit vir die kinders. So nee wat, laat ons verder aangaan. Ek het gewonder hoekom skiet jy die gestremde diere. Dis 'n bietjie vreemd. Nee, hy is nie gestrem nie, hy is gebreek. So van gestremd gepraat, Appel is al veel laat. Ag nee, ons hoeveelste jaar nie? Nee, ek weet nie, weet. Hou maak een keer 'n fout, twee keer 'n fout, maar jy weet dan ek dink dis hoekom hy daai liedjie geskryf het. Foute. Ja, want dis agteruitgang, dis so Suid-Afrika, dit gaan terug. Ja, dit gaan terug, jy weet, en hy bly foute maak. Hy bly foute maak. Appel? Appel, ons wag vir jou, Appel. Dikte. Pakkie of pakkie nie. Wat een kat. Dit is een pad. Wat een geweer. Staan hy vir ons en kyk. Ja, toch is hy al langs. Hy is daarom. Ik weet niet van wat ze in de praat. Daarachter. Ja. Oeh, kijk dan, kijk dan. Dan zal ik jou nu staan. Waar is het? Ja, dat is het. Misschien is het wel vallen. Ik zal hij maar uit edit. Bakkies? Wat heeft die DS gezien hoe ver we zijn? Ronnie, vertel ons nou, Adamsen of Bakkies of Bok? Hierdie is Bakkiesen, verseker, ongelooflike mooi bul. Adam het syne eerste geskiet en het was ook 'n baie mooi bul, maar ek dink Bakkiesen vir die prys vir die grootste, is 'n bittermooi bul hierdie. Goeie skoot ook gewees, so ja, baie gelukkig. Maar ons gaan nou so langs mekaar opsit en dan kan die manne ja, en manne maar self breek. Ja, ons gaan so baie mooi foto neem met al twee van hulle, kan hulle nou tussen mekaar uitklaar wat sien is die grootste bul tussen die twee. En hulle quota is nou al amper klaar geskiet vir vandag. Ja, ons is nou so half uur in die veld. Maar ons doen goed, so kinders se maage gaan vol wees en ja, ons is gelukkig, ons is blij ons kan help. Nee wat, ons het hier so om die draai, weer om die draai, weer eens 'n ongelooflike plaas en mense, weer bietjie so eentjie verder gery, toe kom ons op hierdie swart wilde beeste aan, toe sê Adam, hy wil gou eenetjie, toe trek hy om plat, en toe gaan staan hierdie ander eenetjie agter hom, en toe trek ek om plat, so nee wat, hier is ons twee swart wilde beeste, geseend, en weer eens, groot genade, ons kan dan weer kos vir die kinders gee, en dis waarvoor ons hier is, ongelooflike tyd, hier spandeer vir HelpJag hierdie jaar,
So is 'n voorreg om dit weer saam met jou te kan deel, Adam. Weet jy wat is my probleem, Bakkies? Dat jou nou aansienlik groter is as myne. Ja, jy weet mos maar, size is maar nie altyd alles nie, weet. Ek is so nie altyd sê dit. Laat my bietjie beter voel. Jy weet mos, maar nee. Hoor die Bakkies, ek het, ons het nou gepraat van, die ammunisie van my, wat die primer uitgeskiet het, so ek vertrou dit nie, dat jy toegelaat dat ek met hierdie blazer skiet. Wat een ketty! Huh? Oh, ja, so. Nee, ek is, is een lekker ketty, hierdie 300 Norma Magnum blazer, wat gebouw is vir my, customise, soos hulle sal sê, en ek sal enige tyd om met jou deel, want jy kry net plezier uit yes, my. Dit is absoluut lekker. So nee wat, hier lele, ons is dankbaar, ons kan weer kos gee vir die nodiges en die nood daar buiten. Dankie weer eens aan Ronnie hulle, wat vir ons hierdie ongelooflike oomblik gee, om dit te kan doen. Weet jy wat laat hierdie my aan dink? Ons is op die Primeiras geweest, ons in die diepsee gaan visvang. En ek het een foto van my en Dana, waar ons staan elkeen met so'n massieve GT, waar hulle so swinkies van mekaar gee. Ja. Dis die selle ding. Ja, en ek dink, Dan like om nat, ek like om droog, in die land, hy is in die see. Ek vraag vir my, hoe lyk jy see vir jou vandag? Hy sê, lekker nat. So, hier is ons nou op die lekker droog land. Lekker droog. Met twee swart wilde beeste. Baie dankie. Ons het so laat middag na ek en Bakkies omtrent alles by die plaas doodgeskiet het. Het ons besluit ons gaan so terug na huis toe en ons sien ons hier die mooi trop rooi herbeeste, we staan nou nog daar. Die wind druk een bietjie so van die rechterkant of van ons rechterskouwer af. En Bakkies is maar bang om ver te skiet met die geweer van hom, dit is nie maklik nie. Ons sal morgen weer probeer. Nie heel rechts, Bakkies. Nie heel rechts nie. Die met oop. Ja, hy is op die hoogboe op die skof, Baks. Dis op die skof? Ja. Hy gaan nou val. Hy gaan nou val. Is longe. Is het longe? Ja, maar... Geet jy om? Geet hom, geet hom. Kijk hom nie. Was dieren achter, om jy kan...
sy skuins opstaan. Ja. Wat in die koelte staan. Ja, dis nou net aan. Ja, daar hy nog gestap en hy voel die geek. Hy sy reg achter die boks. Ja, hy instaan die boks. Hy val het. En ons, ja, ons het gekom op een son het laag gelê en Ronnie het besluit, hy stop so weer met een trop rooihard beeste weer aangelê, skootjie gegee, skoot was raak, maar die hard beeste was so 'n bietjie lewendig en toe het ons besluit om af te klim en in te loop en ons het regtig rustig geraak en die bok net vir ons wys wat sy ene het, bietjie daai skoot weg en ja, ons is nou op pad, lyk of ons hom gekry, tweede skoot, het geval, hy is plat, so is maar weer dankbaar, so is weer kos aan die kinders, kom ons gaan kyk. Hy is weer die selde gat geskiet. Ja. Hy is net nog een bietje groter, as het nie goed gehoor. Jy kan sien, hy bloed kom van onder af, hy sal nie van hier af. Nee. Ek het met die rooi streep gesien. Ja. Dat die stadig opkom met zwaai. Zwaai diep in de afvatting. Yeah.